Hallo maats. Hallo julle. My naam is Korntjie. Hulle weet dit al. Ha, hulle het vergeet. Ja. Ja, maats, dit is Kareltjie. Aangename kennis, Kareltjie. Aangename kennis. Ha, nou weet jy wat? Nee, wat moet ek weet? Vandag is Sondag. Ja, vandag is Sondag, ja. En wat is vir jou so lekker aan Sondag? O, 'n klomp dinge. 'n Klomp dinge. Ja. Nou die meeste daarvan is net Ja, wat is dit? dis Sondagskool. Dis Sondagskool. Ja. Maar dit klink nie lekker nie. Skool is mos nie lekker nie. O, nee, skool is nie lekker nie. Nou Sondagskool is lekker. Dis baie lekker. Hoekom? Nee, daar leer ons baie van Jesus, hoor. Ja. So, kan ek jou maar 'n bietjie goedjies sê? Ja, sê nou, gaan jy nou leer? Ja, kom ons kyk of ek jou iets kan leer. Het jy geweet dat jy maar mag jok? Hæ? Nog nie eens naar jok. Ja, jy kan maar 'n ou leentjie vertel so hier en daar. Nee, Hoe bedoel jy nee? nee. Nou juffrou dat die Sondagskool sê, nou, hoi. Ja, so jy glo jou juffrou by die Sondagskool? Ja, dan sê praat uit die Bybel uit. Ja, okay. Kareltjie, het jy geweet jy is partykeer die duiwel se kind? Ai, kom nou, daar's nie 'n manier nie. Nou, hoe so, Kareltjie? Want nou juffrou dat die Sondagskool sê, nee. Ja, wat sê sy? Sy sê as jy in Jesus glo, is jy sy kind. Niemand anders sinne nie. Sjoe, maar jy leer baie goeters, né? Ja, en ek glo haar, Ja, hoekom glo jy haar? want sy praat uit die duiwel uit. Net uit die duiwel uit. Ja, en wat sê sy nog vir jou? Sy sê Kareltjie. Ja, sy sê vir jou so, né? Ja, sy sê naak soos Timoteus. Soos Timoteus. Ja. Onthou wat ek jou geleer het. Ja, Onthou wat ek jou geleer het. ja. Hoekom? Sy sê dan sal jy nooit wegraak nie. Ai, dan sê jy altyd by Jesus bly. Ja, altyd by Jesus bly. En as iemand iets anders te sê, al is dit jy, Ja, dan sal ek dit nooit glo nie. Want my juffrou in die Sondagskool het so gesê. ja. Sjoe, Kareltjie, so die Sondagskool klink vir my is nogal 'n belangrike plek. Ja, dit is 'n baie belangrike plek vir kinders. Ja. Maar jy moet onthou om Sondagskool toe te gaan sodat jy soos oom Timoteus kan wees, hoor. Ja, dat jy alles sal doen wat jou juffrou gesê het. Ja. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons 'n plekkie het om te leer van U. Amen. Amen. 'n Plekkie om te leer van Jesus. Ja, Mooi bly maats, hoor. dankie julle.